Christina, wat is dit wat so anders is vandag? Christina, wat blink daar in jou oë as jy lag? Luister saam as die wind saggies streelend deur jou goue hare gly, en jy weet dat die see van gister is alles verby. Christina, wat is dit wat daar in jou oë skyn? Kan jy voel hoe die sluier van die nag nou stil verdwyn? En die is een wolkie eensam zweewend oor die einders mistig ver om jou schijn. Een licht dier die duister en die dag begin. Christine, daar is zonlig in jou oe as jy lach. Jy droom nog soos toe julle Snip en Rissiepit was. Om jou heen vlieg die dag en die maande in vergetelheid verby, en jy weet daar's geen mens wat die noodlot kan vir my. Christina, Christina,